Welkom terug. Nou kyk Frikkie van Loggerenberg van IFSA kuier vanoggend by ons. En ons gesels natuurlik oor wie uit jou beleggings beloon word wat baie belangrik is. Goeiemôre Frikkie. Goeiemôre julle. Frikkie, ons het nou baie oor die politiek gesels met Gert en ons weet plaaslike markte bly onder druk in die verkiesingsjaar. Waar kan ons groei verwag? Jane, baie goeie vraag. So wat ek altyd sê, die laaste 4-5 jaar, ons lokale beurs, soos jy sê, verskriklik onder druk. As jy kyk, die laaste 12 maande, negatief 3,5%. Die laaste 3 jaar gesamentlik, 7% groei. Laaste 5 jaar, maar net so rapsie oor die 30%. Dit gaan maar tyd daar buite. So, 'n verkiesingsjaar wat die negatiewe sentiment bietjie vorentoe dryf, is 'n punt, maar daar's ander dinge, beerdkrag, stakings, diensverskaffing, al die tipe van dinge wat ekonomiese groei baie moeilik maak. So ek dink daar gaan dis nie uniek in 'n verkiesingsjaar om hierdie te sien, ons het dit nou al gesien. So wat jy moet gaan kyk is die tradisionele meer passiewe markte of passiewe strategieë het regtig nie so goed gepresteer nie. Was regtig baie onder druk. Waar jou alternatiewe, jou privaat ekwiteite het werklik waar 'n bo gemiddeld gepresteer die afgelope 5 jaar en inflasie met nogal 'n fris marge geklop. So as jy nou gaan kyk wat die afgelope 5 jaar gebruik, wat gaan dieselfde wees vorentoe? Gaan dit verander? En as 'n mens regtig realisties daarna gaan kyk, weet ons dat vorentoe dit lyk nie of daar iets veel verskriklik anders te gaan as vir die laaste 5 jaar nie. So my geld is op die alternatiewe op die punt. Jy sê nou passief, jy fonds bestuur, as jy kyk na die passiewe fondse. Wat is die verskil tussen passiewe fonds en 'n aktiewe fonds? As spesifiek as by die bestuur daarvan kom. Pier, baie eenvoudig, dit is hoe aktief of hoe fiks jou fondsbestuurder is uiteindelik. Nee, ek joke, is nie regtig so. Dis maar presies wat die woord sê. 'N passiewe strategie is 'n fondsbestuurder wat oor tyd, hy kies 'n geleentheid, hy doen sy navorsing en oor tyd probeer hy waarde ontlok. Waar 'n aktiewe fondsbestuurder baie meer gefokus is op geleenthede op die mark en dan nou probeer daarop kapitaliseer en dan die waarde so uit ontsluit. Maar daar's soveel keuses wat 'n mens het wat jy vorendag kan op besluit neem. Jy moet maar deur 'n adviseur gaan, iemand wat jy vertrou, wat onafhanklik is, wat bietjie jou leiding kan gee. Jy is heeltemal reg as jy sê daar's soveel wat mens in ag kan neem en ek weet baie keer dan sê mense, jy weet, Google sodat jy jouself bietjie wyser kan maak, maar jy weet nog steeds nie eintlik nie en jy het nog genoem dat mense met 'n onafhanklike, jy weet, adviseur moet werk. Wat is 'n onafhanklike finansiële bestuurder? So 'n onafhanklike adviseur is niks anders as 'n persoon wat onafhanklik van 'n entiteit, 'n versekeraar of 'n spesifieke produkverskaffer staan. Dis iemand wat nie gemotiveer of geforseer is om iets spesifieks basies te kan bied nie. So 'n onafhanklike ou is tipiese ou wat letterlik navorsing kan doen, die hele mark vol. Hy kan vir jou die beste oplossing vir jou spesifieke geleentheid kan bied. 'n Onafhanklike adviseur is nie iemand wat op 'n spesifieke maatskappy se lisensie is wat al die dinge kan raak sien, maar hy kan ook nie vir jou daai spesifieke gedeelte bied nie. Dis baie belangrik. Nou, so onafhanklike adviseur. 'n Mens moet tog betrokke raak daarbye. Jy kan nie alleen wegstaan van jou fondse af nie. Jy en jou adviseur, hoe weet jy eerstens hy's die regte een? En tweedens, hoe raak jy meer betrokke by daai fondse? Hoe help jy meer daai proses aan? Ek sê altyd dis daai verhouding wat jy met daai persoon oor tyd moet bou. Nou om te gaan kyk of jy nou die regte advies basies kry of wat jy die regte oplossing basies, is daar 'n paar dinge wat jy moet raak sien. Gaan kyk na 'n goed verspreide portefeulje, verskeie bateklasse wat jy moet blootstelling daarso hê en gaan kyk na jou plan. As jy nou gaan kyk dat jou behoefte het jy strategies gaan kyk, hierdie somme gemaak om te sê jou portefeulje moet 12% per jaar moet dit groei en jou plan gaan jou maksimum 8% gee. Dan is daar mos nou 'n disconnect soos die Engelsman sê wat jy moet gaan kyk. En dan tradisioneel alle eiers in een mandjie is nog steeds iets wat 'n mens mooi na moet gaan kyk, maar gaan kry navorsing, praat met jou mense dat jy nie gevang word of
miskyk nie. Om al jou beleggings of jou bates op een platform te hê, beteken dit nie dat jy alle eiers in een mandjie het nie, want op daai platform het jy verskillende fondse met verskillende bateklasse wat jy dan kan versprei. Jou risiko is dan gediversifiseer. Alles is dan so uiteengesit. Dit jy moet net seker maak dat die platform wat jy kies wel jou daai opsies kan bied. En dit is waar daai betrokkenheid raak regtig saak maak. En ek dink wat belangrik is, daar's nie 'n one size fits all om die Engels te gebruik nie. Wat vir my goed is, gaan nie net wena papier goed wees nie. As jy sê ek moet weet, okay, ek kort 12% groei, maar dit help ook seker nie ek kom na jou toe en sê, weet jy wat, Frikkie, ek kort 25% groei nie, want jy gaan vir my sê jy dis onrealisties. So kom ons kyk wat is realisties wat by jou gaan pas by jou behoeftes en so aan. Precies. En so tot 'n mate is daai self onderrig halve sleutel tot sukses. Wat bedoel jy daarmee? Want ek het nou net die voorbeeld van Google genoem en ek gaan nou nie myself so kan onderrig dat ek weet, okay, ek weet nou presies wat aangaan sonder 'n finansiële bestuurder nie. Dis eintlik 'n dis presies wat jy sê, dis 'n proses wat 'n mens moet deurgaan. Nou die plan vir sukses kan ek altyd terugbring as jy op vakansie wil gaan. Jy weet jy wil Paternoster toe gaan of jy wil Drakensberge toe gaan. So as jy net in die kar klim en jy ry, jy weet jy gaan op vakansie gaan, dan gaan jy 'n paar draai en swaai ry om daarby uit te kom. Maar jou plan, jou beleggingsplan is 'n padkaart. Jy weet dis jou bestemming. Hierdie is die vinnigste roete wat jy kan gaan en dis waar jou onderrig of jou adviseur wat jou kan help om daai inligting by te kry sodat dit logies vir jou sin maak. Ek moet van hier af te ry soontoe. Ek moet nie op af die kant toe daai kant toe gaan nie. En dit is die groot situasie. Mens moet regtig saam met jou adviseur werk om by daai punte uit te kom. Ons het in die week het ons let of gister het ons met 'n adviseur se kliënt gepraat. 2 jaar terug afgetree. Hy het al die inligting bymekaar gekry, het 'n besluit geneem. En hy sê vir ons gister, dis nou 2 jaar na die feit en ons het so saam met hom gewerk. Hy begin nou eers besef hoekom ons sekere strategieë doen, hoekom ons sekere besluite maak. So dit vat ook maar tyd om daarby uit te kom. Dis 'n proses. Ja. Frikkie, jy praat van alternatiewe bateklasse. En dan dink jy privaat ekwiteit. En daar's soveel dinge wat 'n mens wonder, maar my maggies man, hoe gaan ek nou my geld terugkry? Hoe belangrik is privaat ekwiteit in 'n portefeulje? En hoe seker is 'n mens daarvan? So, dis 'n baie baie belangrike punt daai. Vir my privaat ekwiteite of privaat markprodukte, laat ek so sê, moet in 'n portefeulje wees vir verskeie. So, uit 'n risikobestuursoogpunt uit is dit belangrik om daai stukkie in jou portefeulje te hê. Volatiliteitsbestuurs, 'n meganisme om volatiliteit uit die mark uit te haal. Die ander gedeelte is diversifikasie om vir jou 'n ander bateklas te gee. Vir my die grootste gedeelte of die grootste rede hoekom jy moet alternatiewe in jou portefeulje hê, as jy gaan kyk, soos ons nou sê, die laaste 5 jaar het alternatiewe regtig goed presteer. Beter as die normaal. So as jy nie daai alternatiewe in sekere mate in jou portefeulje het nie, gaan jy regtig sukkel om jou langtermynplanne en jou doelwitte te behaal. Jy het daai opbrengs nodig. Net terwyl ons by die alternatiewe bateklasse is wat jy gesê het jy voel is baie belangrik op hierdie stadium. Dit word nie deur marksentiment gedryf nie. Wat beteken dit? So marksentiment is as jy gaan kyk na jou gelyste omgewing, jou tradisionele JSE genoteerde tipe van bateklasse. So daai aandele is verskriklik sentiment gedrewe. Dis baie volatiel. Iets gebeur aan die ander kant van die wêreld en jou portefeulje het 'n direkte impak. Die mark besluit wat jou aandeel werd is vandag. Al het die aandeel wat jy in geïnvesteer het, is daar glad nie 'n verskil tussen gister en vandag nie. Dis die sentiment wat daai prys basies dryf. Waar alternatiewe is waarde georiënteerd. 100% waarde georiënteerd. So dieselfde scenario as jy belê in 'n spesifieke besigheid in die privaat mark of die ongenoteerde mark en daar gebeur iets in Amerika wat nou groot krisis is of daar breek 'n oorlog uit, daai waarde bly presies dieselfde vandag en môre of as wat dit gister is. Die daai sentiment drewe nie, dis waarde basies of die waarde word bepaal deur daai word nie bepaal deur die sentiment nie, laat ek so sê. Frikkie, jy moet my nou oortuig. Ek wil kyk, daar's baie ons vir jou sê nee man. Wat stel my 'n voorbeeld daarvan? Wys vir my. Sê vir my hoe gaan dit nou vergestalt in my portefeulje? So rand en sent baie baie eenvoudig. As ons nou vandag se voorbeeld vat. Die laaste 5 jaar het die beurs 6% per jaar gedoen. So ons het nou ons statistiek en ons huiswerk gaan doen. As jy alternatiewe ingebou
het jy 3% meer gedoen per jaar as jy nou die pakkie nou saamvat. Ja. So op 'n 2 miljoen rand se belegging het jy sonder alternatiewe, het jy R10.000 'n maand se inkomste of se groei gekry vir 5 jaar. As jy alternatiewe bygesit het, het jy R15.000 per maand gekry vir die laaste 5 jaar. Dis 50% of halfte meer as wat jy nou as wat jy gedoen het sonder om daai bateklas in jou portefeulje. En dis noemenswaardig, dis baie. Ja. Frikkie, is so vinnig 30 sekondes, wat maak IFSA anders? Ons baie mooi logo. Nee. So IFSA is gespesialiseerd in die private ekwiteitsgedeelte, maar ons adviseurs word nie net geleer hoe om 'n portefeulje konstruksie te gee by mekaar te sit nie. Hulle word geleer en gedryf om saam met jou kliënte basies te sit en te sien hoe pas hierdie gedeeltes in. Hulle word baie mooi opgelei om te sê waar pas hierdie spesifieke dinge in die prentjies in en onafhanklik te gaan kyk van wat die beste oplossing moontlik is. Dis ek dink daai is belangrik. Onafhanklik wat die beste oplossing vir jou is en dit is wat IFSA kan bied. Frikkie, baie dankie vir die saamgesels vanoggend. Dankie Jen, dankie Pierre. Dit is natuurlik Frikkie van Loggerenberg. Nou kyk om direk met IFSA te gesels, SMS die woord kontak na 48422 48422. SMS kos R1.50 BSNV geld.